Goeiemôre, Odos 8 luisteraars, julle wyse jong mense. Ons doen week 23 en ons gesels oor staan op vir die swakkes, staan op vir die swakkes. Dis interessant dat jou brein is 'n wonderlike ding en blykbaar sê hulle, kom ek lees dit gou hierso. Hulle sê het jy geweet jou brein gebruik die ekwivalent van 23 tot 25 kilowatt se krag. Jou brein is die hele tyd aan die flits. En die negatiefste woord wat jy vir jou brein kan sê is nee. Nou baie keer, ek het hierdie week ook met die graad die Odos 10 gepraat en baie keer is nee 'n slegte woord nie. Behalwe as dit kom om nee te sê vir iemand wat hulp nodig het. Jy weet, ons kan baie keer wegkyk, jy weet, ons word so gebombardeer met mense wat swaar kry en goeders, dat ons later aan, ons brein kan dit nie meer hanteer nie, verstaan jy, ons emosionele kant van ons brein kan dit nie hanteer nie, ons begin dit afskakel, ons begin dit wegkyk, en ons begin dit nee te sê, elke keer as ons nood sien, dan sê ons nee. Nou die Bybel help ons hiermee, want die Bybel wil hê, ons moet kyk na mense, ons moet mense raak sien, en dit is so baie keer dat ons so aangaan met ons lewens, dat ons nie eers meer mense raak sien wat om ons is nie. En die Bybel leer ons om mense raak te sien soos wat God hulle raak sien. Nou kom ek, die Genesis 4 vers 3 tot 16, ek gaan gou vir julle daai story vertel, julle kan daai gedeelte lees, Genesis 4 vers 3 tot 16, dit gaan oor Kain en Abel. En dan, ou Kain raak jaloers op Abel se offer wat hy bring, en hy sien God aanvaar Abel se offer, maar nie se offer nie, en God waarskuw hom, hy sê, jy weet Kain, jy moet nie kwaad word nie, die sonde lê en wag vir jou, jy moet heers oor die sonde. En dan raak Kain so kwaad, dat hy, jy weet, 'n stuk stomp vat, en vir sy broer doodslaan daarmee, en dan kom God na Kain toe, en dan sê hy vir hom die woorde, Kain, waar is jou broer? En dan is Kain se woorde die volgende, is ek my broer se oppasser? Is ek my broer se oppasser? Is ek die een wat moet kyk na my broer? En hier is die interessante ding, dis eintlik wat jy moet doen, jy moet die oppasser wees van jou broer, dis wat Christus kom gedoen het. Hy was die een wat kom kyk het, die wat verloor is, hy kom soek die wat verloor is, hy is die oppasser, hy is die een wat kom kyk, en hy vra van ons, om nie blind deur die lewe te gaan, vir ander mense swaar kan nie. Kom ek vertel julle gou die volgende verhaal, ek gaan gou vir julle lees. Immanuel Levinas, hy het geleef tussen 1906 en 1995, jimmel, so hy was 101 jaar oud, of 99, my wiskunde is nie lekker, 99 jaar oud, is een van die grootste denkers van die vorige eeuw. Tydens die Tweede Wêreldoorlog is die Franse militêre eenheid waarvan hy deel was, deur die Duitse soldate gevange geneem. Hy is in Duitsland aangehou tussen 1940 en 1945. In hierdie tyd sterf al Levinas se Joodse familielede in Lithuanië, onder die hande van die nazi's. Gelukkig word sy vrou en dogter gespaar, omdat 'n Christen vriend hulle in 'n klooster versteek het. Levinas was nie verbitterd na die oorlog nie, hy het veral bekend geword vir sy woorde, dat as enige mense gesig uitroep na myself, dan moet ek sê, hier is ek. As ek nood sien, dan moet ek sê, hier is ek. In ander, moet ek die afbeelding raak sien van God, die groot ander. Dit is interessant, Genesis sê, ons allemaal is na die beeld van God geskep. En daarom as 'n kind van die Here, ek en jy, kan ons nooit na ander mense kyk. Jy maak nie saak of hulle ander bevolkingsgroep is, ander ras is, ander taal is nie. Kan ek nooit na ander mense kyk met 'n veragting nie, of 'n afkyk na iemand toe nie. Want dit is God se beeld in daai persoon. En daarom as ek met minagting kyk na iemand anders, kyk ek eintlik na minagting na God toe. Want is God se beeld in daai persoon. Dit is 'n verskriklike belangrike konsep in die hele Bybel. Is Adam was die afbeelding van God en ons dra die afbeelding van God in ons. Natuurlik het hierdie afbeelding al stikkend geword en jy weet in die sonde, maar daar is nog steeds van God in elkeen in terme van die beeld wat hy is, wat hy geplaas het in elke mens op hierdie aarde. En daarom as ons in die eerste plek kyk, dis hoekom dat die Bybel sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself, want jy sien God in jou naaste.
Dis wat jy sien. En daarom kan jy nooit wegstap van mense nie. En daarom kan jy nooit sê, wel is nie my saak nie. Dis hierdie persoon se saak. Ons kan dit nooit, as kinders van die Here veral, kan ons dit nooit sê nie. Want God het sy genade aan ons bewys. Hier is 'n verskriklike belangrike konsep in die, en veral in die Nuwe Testament, is dat die gebod het eintlik maar verander van jy moet jou naaste lief hê soos jouself na jy moet jou naaste lief hê soos ek julle lief gehad het, sê Jesus vir sy disippels. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Julle moet julle naaste lief hê soos ek julle lief gehad het. Hier is die groot geheim. Is God het jou lief. En God het jou vergewe. En soos dat hy jou vergewe het, vra hy van jou om ander mense te vergewe en ander mense lief te hê. En soos dat hy jou kom soek het, moet jy ander mense gaan soek. Soos dat hy goed was vir jou, so moet jy goed wees vir ander mense. Daar's 'n teksvers in die Bybel in Matteus waar Jesus sê die volgende: God laat reën oor die goeies en die slegtes. Hy's 'n barmhartige God. Vir die vyand en die goeie mens laat reën hy dieselfde reën op almal. Hoe amazing is dit? En dan sê hy, wees dan barmhartig soos die hele hemelse Vader barmhartig is. Hier is die ding, ons moet nie kind wees nie. Kind het skerp gereageer op God. Hy het gesê, ek sien my broer se oppasser nie, want hy het haat in sy hart gehad vir sy broer. Ons kan nie met haat rondleef teenoor ons broers en ons susters nie. Ons kan nie teenoor haat leef teenoor iemand anders nie. Maak nie saak wat hulle doen nie. Wat hulle doen bepaal nie wat ons behoort te doen. Ek onthou een van die predikant het een keer gesê, ek dink was 'n iemand hier in een van die gemeentes in Pretoria wat gesê het, hy sê iemand sê vir hom, "Jene, die ou spoeg op my en toe raak ek kwaad." Toe sê die predikant vir hom, "Nee, die ou op jou gespoeg toe raak jy nat." Die kwaad is iets wat jy besluit het om te raak. Dis nie iets wat gebeur het met jou nie, dis iets wat jy besluit het om te raak. Jou omstandighede en dit wat iemand anders aan jou doen, is nie iets wat bepalend is vir jou optrede teenoor daai persoon nie. En as kinders van die Here moet ons dit besef. Christus het gesterf vir mense wat gespoeg het op hom, wat hom geslaan het, wat hom sleg behandel het. Hulle het hom kruis toe gevat. Hulle het hom tot dood veroordeel en nog steeds het hy gesê, vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die Christus' gesindheid behoort ons gesindheid te wees. Ek weet ons is nie Jesus nie. Ons val baie in hierdie omstandighede. Maar God vra van ons dat dieselfde hart wat in hom is, wat ons gered het en ons lief gehad het, met hom wees. Veral vir die swakkes, veral vir die minstes van ons. Jy weet, het is baie makkelijk om pelle te wees met sterk mense, met bekende mense, allemaal wil vriende wees met bekende mense. Maar Jesus sê, skaar julle by die nederiges. Skaar julle by die nederiges. Met mense wat nie een stem het nie, moet julle die stem word. Is daar mense miskien in jou skool, wat jy weet nie een stem het nie. Hulle word miskien getrap deur mense en misgekyk deur mense. God vra van jou, wees hulle oppasser. Sien hulle raak. Kyk na hulle. Geef hulle liefde, geef hulle die aandag, leer ken hulle name, die minste. Wie wonderlik is dit? Ek het nou al gevind hoe wonderlik is 'n naam. Nou ek vergeet baie keer mense se name en dit is nie lekker nie, maar ek bedoel, hier is die ding, God sê, ek het jou by jou naam geroep, dit is 'n wonderlike ding. Imagine, jy leer ken almal op school se name wat niemand anders hulle name eers belangstel in nie. Verstaan jy, leer jy, sê vir hulle, wat is jou naam? Miskien is dit die wag by julle hek, by die skool, waar ook al het mag wees, waar daar staan, elke kind loop voorbij hom, gaan staan jy by die persoon, en gaan sê jy vir hom, sê vir my wat is jou naam? En dan die volgende dag, groet hulle op hulle naam, groet hulle op hulle naam, sien wie hulle is, en sien hulle raak, en begin met hulle gesels, en hier is wat die Here doen, die Here soek altyd die minstes, hy sien altyd die minstes raak. Toe hy op aarde was, het hy homself nie vereenselwig met die rykes en die bekendes nie, hy het die nederiges raak gesien waar ook al hy was. Nou kom ek sommer 'n paar Spreuke teksverse, Spreuke 22 vers 2 tot 4, kom ons blaai gou daarna toe, Spreuke 22 vers 2 tot 4, sê die volgende, voor die Here is ryk en arm gelyk, Hy het almal gemaak. Voor die Here is ryk en arm gelyk. Hy het almal gemaak.
Die kerk van die Here Jesus is ryk en arm gelyk. Daar's nie meer Jood of slaaf, vryman of Jood of Griek, vryman of slaaf, man of vrou nie. Almal is gelyk in God se oë in die kerk van die Here Jesus. En dis hoe hy wil hê sy kinders moet kyk na mense. Iemand het nie 'n hoër status as 'n ander een nie. 'N Verstandige mens sien onheil kom en vermy dit. 'N Onervare mens loop oop oë daarin en boet daarvoor. Wie nederig is, dien die Here en ontvang rykdom, eer en lewe. Wie nederig is, dien die Here en ontvang rykdom, eer en lewe. Die Here werk eintlik andersom. Om op te gaan in die Here se oë is om af te gaan. As jy wil weet, as jy wil opgaan in God se oë, dan moet jy afgaan in mense se oë. Dan moet jy by die minstes wees en God sal jou verhef. God sal jou optel. Spreuke 22 vers 9 sê die volgende. Wie mededeelsaam is, word geseën, want hy gee van sy kos vir die arme mense. Dit is ongelooflik. Ek lees Psalm 112 in my stiltyd ook vanoggend wat sê die regverdiges is vrygewig. Hulle sien nood en hulle gee. Natuurlik kan jy nie al die nood in hierdie wêreld aanspreek nie, maar die Here gaan vir jou nood gee wat jy wel kan aanspreek. En as jy oë wegdraai daarvan, dan mis jy wat die Here sê, jy is jou broer se oppasser. Mag die Here jou help om in hierdie week die minste raak te sien en jou broer se oppasser te wees en om te sien na hulle en hulle op hulle name te roep. Mag die Here jou help daarmee. Sien julle volgende week.